Hallo, my naam is Jolandi. Hallo julle, ek is Ray. Hallo, ek is Leandra. Hallo, ek's Corinne. Ons is besig om deur die groot storie van die Bybel te werk en hierdie kwartaal fokus ons op Jesus en die koninkryk. Die vier evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, saam met die boek Handelinge, vertel die mees invloedryke verhaal in die geskiedenis: die lewe, dood, opstanding en sending van Jesus Christus. Hierdie boeke vorm die hart van die Nuwe Testament en hulle fokus almal op een sentrale tema: die koninkryk van God. Elke evangelie bring 'n unieke perspektief op Jesus se lewe en boodskap. Tog deel hulle 'n gemeenskaplike fokus. Jesus het gekom om die koninkryk van God aan te kondig en te vestig deur sy kruisdood en sy opstanding. Jesus het 'n nuwe manier van lewe kom demonstreer waar God se wil op aarde geskied soos in die hemel. Die boek Handelinge is geskryf deur Lukas. Dit vertel van die gebeure na Jesus se hemelvaart. Die Heilige Gees wat uitgestort word op die disippels en hoe hulle die goeie nuus van die koninkryk van God reg oor die wêreld verkondig. Van Jerusalem tot in Rome brei hierdie beweging uit. Die boek wys hoe gewone mense onder leiding van die Gees deel word van God se plan om die wêreld te verander. In Handelinge sien ons hoe die kerk, die gemeenskap van die gelowiges, begin leef as burgers van die koninkryk. Hulle deel alles, dien mekaar, verkondig vrymoedig en leef met vreugde en hoop, selfs onder vervolging. Die koninkryk van God groei nie deur geweld of mag nie, maar deur liefde, waarheid en getroue getuienis. Jesus en die koninkryk is nie net 'n storie van lank, lank gelede nie. Dit is God se uitnodiging aan ons vandag om onder sy heerskappy te leef. Die evangelie wys wie Jesus is en Handelinge wys wat hy deur ons kan doen.